Ik heb baie achterstallige werk. Ik heb jou ook hier hoor. Ik schuld Quinta nog een paar afdagen. Ik wil kom kyk waar ik het kan aanpas. So jy is hier besig om my te vermy? Ja, te vermy nie. Nee, natuurlijk nie. Gee jy om as ons dalk daar oor praat? So, die liefdesdriehoek waar in Tertius nou gaan beland. Mens sal dink Tertius is die conservatieve ene, maar hy is eindelijk die stoute ene. Ek dink hy is baie meer daring as wat hy was. So ja, hy gaan in een liefdesdriehoek in. Die ene is een bietjie meer permanent en die ander ene is een oomlik van passie. Jy hoef nie so te vroeg hieroor nie. Ons het al by iemand nodig gehad en toe gebeur het net. Oké, dan los ons dit. Ek moet in die pad val. So dan sien ek jou vanavond. Ek weet regtig nie hoekom hy daai besluit gemaak het om die een aand van passie te doen nie, maar ek kan die ander besluit verstaan hoekom hy die romantiese gedeelte met die spesifieke persoon die romanse aan te knoop. Depressie is nie 'n skande nie. Ek weet, maar almal hoef ook nou nie te weet nie. Natuurlik nie. Nou ja, sterkte. Annelies, oor gestrande. Ek gaan dit beslis nie bespreek nie. Dit is 'n interessante tydjie vir hom, moet ek sê. Dit is iets wat dalk toekomstig bietjie meer permanent gaan wees. Ja, en ek dink dit gaan hom uitdaag. Dit gaan vir hom my uitdaging wees en ek dink hy gaan joh, ek wil nou amper sê dit gaan vir hom 'n bietjie meer gewig gee.